Perska. Ja, goed om weer te zien, man. Brief, jy gaan even een beetje helpen om weer die andere kant te fluorescent licht hier onderin te sit. Goeie keuze, maar het is een beetje nieuwe technologie wat ons kan doen en baie vinnige DIY jobbie vir die saterdagochtend. Lyk soos vislinkatrol. As het maar net was. Hier is ons nieuwe LED strip light. Hy het gom in die onderkant, so jy plak hom net op. Ja. Ons het een klein drywerkie wat ons gaan vastzet en dan gaan ons hom knip. As ons hom nou aanzet, gaan jullie sien hoekom dit een goeie keuze is. Want die lichtverspreiding is baie goed. Waar jy met fluorescens stikke licht kry, gaan hier een solide stuk licht wees wat uitskyn. Oké. Okay. Oké, okay, zoals je hem nou kan vasthou, dan vat ek hem hierdie kant toe. Zie je hem voor daar kan snij? Op die wit lijntje daar. Op die wit lijntje. Oké. Okay. Right, so nou kan ons so beginnen plak van die kant daar. Wees Reen, die volgende stap is om die kracht op te koppel. Ja. Maak net zeker met hierdie dat die positief bij positief, negatief bij negatief is. Right, so wat hier is negatief? Rooi. Rooi is positief, zwart is negatief. Okay. Je moet al die nieuwe producten van Jurelax aan jullie gereeld oorsee om te kijken wat die nietste trend is en wat daar te kopen is? Ja, ons het aankopers wat tenminste tussen 4 en 6 keer een jaar oor gaan na al die skouwe te gaan. Oh, oké. Okay. Dan bij die fabrieke kijk wat is die nietste technologie en dan zeker maak. Ik meen, ja. Van een product voor de eerste keer gezien wordt tot op die markt kom is een redelijke lang proces. Want hy gaan door al die kwaliteitsbeheer. Kijk, laat die fabriek het op standaard maak, laat hy al die specificaties het, kry die SABS-certificate op die product en dan kan ons het inbring. Ok, sê gaf my, en wat denk jy is die tendens, die is dat allemaal gaan LED toe, wat dan van die halogeenlampe? Man, die gewone incandescent gloeilampe wat ons sê, die gewone 60-100 watt gloeilampe wat ons ken, gaan in die volgende 2 tot 3 jaar, als het zo lang geweest, uitfaseer word. Okay. So dan gaan de mens niet naar meer energiebesparende technologieën kan oorskuif, soos halogeen, en dan die LED-technologie verbeter op een maandelijkse basis amper. Ja. Prijs kom af en die kwaliteit van die lichte raak niet beter. Baie meer licht wat uitgegeven wordt en so baie meer energiebesparende opties. Jurelax heeft een groot verscheidenheid van lichten. Voor verdere inlichting oor al hulle producten, gaan besoek gerus hulle webwerf op www.jurelax.co.za. Die volgende ding wat ons gaan doen, je weet, mense loop ons altijd uit te vertrek het in die lichtplek. Nou, ons het een nieuwe licht op die mark wat een sensor ingebouwd het. Ja. So, as daar mense inkom, dan skakel hy aan, en as jy uitgaan, dan skakel hy af. So, hy is perfect voor een badkamer of een toilet. Hy is perfect voor een gastenbadkamer of een badkamer en toilet. Ja, kom, ons dan kyk een beetje naar om. So is hierdie nou jou sensorlig? Dit is die sensorlig. Soos jy kan sien, hy is al klaar geïnstalleer. Volgende ding is om hom net in te stel. Ja. Want daar is drie goed wat jy kan stel. Jy kan stel sy sensitiviteit. So gaan hy ook al groot optel, of gaan hy net groot mense optel, so jy moet hom stel dat hy nie die regte gewig persoon optel. Tweedens, oor hoe lang hy aanblij, want jy wil hy moet inkom, en as jy net bezig is om jou tydskrif te lees, ja, dan gaan hy af. Kan hy nou nie lees sê. Dan kan hy nou nie lees sê. Ja. En jy wil omstel dat hy net sy dag en nacht sensor, so dat hy net aangaan in die aande, dat nie in die dag brand nie. Oh. Maar, dit is klaar super energiebesparing, want dit is LED lichte wat hy in is. Dit is baie, nou, so moet jy mis dit even. So, wat ek sal doen, sien daar tel hy my op, in hierdie glasie. Wow, oe, het LED stripje daar ook nog vir. LED stripje hier so. Ons gaan hier begin met die dag-nacht stelling. Ons gaan maak dat hy so hier by so 5 uur kant aanskakel min of meer. Dan is die tyd, seker so, ons daai 15, ons gaan boort daar in kreed so 7 uur. 7-8 jaar is wat genoeg. En dan sy sensitiviteit, ons gaan hem redelijk sensitief maak, so dat hy van kinders af optel. En gelukkig is het LED liggie so, jy gaan nie te veel kracht gebruik. Ja. Ek denk hierdie hele lig gebruik 18 watt. Ja, dat is baie goed. Gewone gloeilamp is tenminste 60. Ja. So nou kan ons net stilstaan en word hy weer af te gaan. Vir 7 minute. So kom ons gaan slag uit en los die kameraman hier vir 7 minute. Tot ziens. Moenie weggaan nie. Doen dit self met Rian is nou terug. Jy kyk na Doen dit self met Rian. So wat is die volgende liggie wat ons doen? Ek denk ons moet gaan kyk in die badkamer. Die volgende stap met die huisopknappingsproces is die badkamers. Ek dink dis nou tyd vir Rian om na Tile Africa toe te gaan. Hy moet bietjie gaan kyk wat is die nuutste modes in badkamerontwerpe.
Ons wil kom iets recht te maak by die huis, soos een badkamer, kombuis of jou swembad, nie teels nodig, of enige teel benodig jy nodig, is die plek waar jy moet kom, Taal Afrika, want hulle het alles is onder een dak. En wat ek so hou van Taal Afrika, is dat altyd die nuutste produkte is. Jy kan nou foto's en uitleg van jou huidige badkamer na jou naaste Taal Afrika toe vat. Hulle sal jou dan help met die herontwerp van jou badkamer. Hulle sal jou ook help om die regte badkamer bykomstighede te kry, wat perfek ingaan pas by jou ontwerp. Vir verdere inligting, gaan besoek gerus hulle webwerf op www.taalafrika.co.za of gaan sommer na jou naaste Taal Afrika tak toe. Sjoe, kyk net hoe mooi lyk hierdie badkamer nou. Ek dink ons moet bietjie met Eben van Herolux praat en sien wat se ligte hulle vir ons in hierdie badkamer gaan sit. Dit moet werk goed, hè? Ja, die, wat ek altyd sê is vir 'n klein vertrekkie, kyk maar dat jy 'n kleiner lig het wat inpas proportioneel, want anders dat hier groot lig en hier klein vertrek, lyk het nie, lyk het nie. En daar is een muurlig, maar die stil in my. Muurlig, dit kan gebruik word as een daklig ook. Maar wat lekker is in badkamers, vooral by speels, is dat jy die lig teen die muur na by die speels het, so dat die lig op jou gezicht kan val, as jy nou skeer, of die vrouwens in die make-up aansit. Ja, haare doen wel goed, ja. As jy haare moet skeer, dat jy geen skaarwees het nie, as die lig agter jou sit, dan val een skaarwees en dan is hierdie kant donker en wat, en as het van die lig afkom wat voor is, dan het het goeie refleksies. So ons het nou die LED ligte gedoen, ons die sensor ligte gedoen, ons nou hierdie badkamer ligte gedoen, ons moet seker nou my chandeleerkie ook doen in die buitenlig. Ek dink so, mooi liggie, daar is niks fout met om die koos gaan kyk na die chandeleer wat jy aangesit is. Maar ons gaan, weet jy wat ek hou van die mense so ontwerp, is die eerste keer dat ek vind dat jy op een toilet kan sit en skeer. Nou is dit nie cool nie? Maar dit, jy moet side saddle by. Ja, maar die Engels, het slop geraak, he. Ek wil so'n spek kan die laat. Die volgende is die kandelare. Ja, soos jy kan sien, het ons hier so twee kandelare in hierdie oopgetrek. Dit is mooi, he? Ja, dit is interessant met die halogeen liggies, hoe dit reflecteer van die wit af en die hele effect wat het skep. Baie arms. Ja. En ook die kombinatie van moderne lig wat in een strooidakhuis gebruik word en niet hoe die stijlen by mekaar kom en mekaar complementeer van die witkaste en die mooie hout finishes wat die is en dan net hierdie inbring en dan hoe dit die prentjie compleet maak. Jy weet ons probeer doen het by die huis, het is altyd baie moeilik om van een strooidakhuis modern in te bring, ek dink het werk baie goed wat ons hier gedoen het. Maar hierdie kleer kry is om, wat ek ander kleer kry jy ook in? Man, hy is beskikbaar in wit en dan in kroom. O, kroom ook, oké. So gaan na ons webwerf toe, www.herolux.co.za en die hele reeks ligte is daar beskikbaar. En jy mooi sien met al die informatie en selfs aanvraag vir kwotasies van ligtewinkels in die omgeving. Ja, want as jy het die probleem, ek kry baie keer, kry ek navraag en vraag die mense, maar waar kan ons al die ligte kry? So ek kan alles op die webwerf kry. Gaan kyk op ons webwerf en dan daar is ons optie vir quote request. En dan kies jy die area waar jy is en dan sal jy automatisch die kwotasie uitstuur na al die ligtewinkels in jou area wat Herolux produkte verkoop. En jy het dit al self gebou? Met ander mense se geld. En met jou gedagtes. Ongelooflik. Besoek gerus Herolux se webwerf. Hulle sal vir jou presies wys hoeveel krag en geld jy kan spaar as jy 'n groener leefstyl wil leef. Jy bedoel, hierso's nog 'n LED lig. Ja man, dit is 'n nuwe under-counter liggie wat ons het, wat weer eens ook werk met LED gloeiliggies. En baie klein en kompak, waar die fluorescens baie verder uitstaan en sy baie plat. So is lekker as jy hom opsit, hy pas baie mooi in. En hy het ook 'n touch-sensitive skakelaar, so jy hoef net jou vinger op hom te sit. Dis hier skakelaar wat aan en af gaan nie. Omdat hy die LED gloeilampies in het, hulle hou 30-40 duisend uur lang, so jy het nie nodig om gloeilampie te vervang of wat nie. Sit hom in en nie vergeet van hom. Light Emitting diode. As sy. Ligverskaffende diode. My Engelse woordjie vir die dag. Vir verdere inligting oor vandagse episode, gaan besoek gerus ons webwerf op www.diymetrian.co.za. Eben, weet jy, hulle kry altyd die mooiste verlicht en weet so chandeliers en ander type gadgets, maar hoe gaan dit wees dan met die gloeilampe self? Wat is die nuutste op die mark om te gebruik?
twee producten wat ik vandaag voor jou wil wijs, is die een wat een halogeen cap binnen een gewone gloeilamp is. Ja. Soos ek vroeger gesê het, die gewone gloeilamp soos ons hem ken met die gewone filament en ja, gaan in die volgende jare wat geskrap word van die mark, omdat hulle te energie honger is. Ja. Nou, hier is een alternatief, hy gebruik 42 watt en hy gaan vir jou meer lig gee as een gewone 60 watt gloeilamp. So, daar is oor die 30% besparing daar, ja, en die andere ding is hy hou dubbel so lang. Hy is gemaakt om 2000 uur ja, te brand, waar die gewoon is om 30.000 uur. Is het heeft een kleiner gloeilampie? Ja, het is een klein beetje kleiner, maar die licht van hem is baie witter en helderder. Ja. En dan die volgende ding wat ek jou bewys is die dimmable LED. Nou, hierdie is een optie vir downlighters. Ja. Nou, daar is baie LED downlighters op die markt, wat hierdie speciaal maak, hy is dimmable. So, hy is 220, al wat jy doen, vervang hom, sit hom in, ja, en hy werk op meeste dimmers wat mense in die mark kry, maar dit is een 7 watt LED hierdie, ja, so hy gaan vir jou omtrent hier by 35 watt wow, se lig gee wat een halogeen gloeilamp ja, maak, so dit is een baie goeie vervanging vir dit. Ek sien ook, in die begin toe LED's uitgekom, het die altijd so'n klein ronde liggiekie gehad, en dis daar is die verspreiding baie beter. Ja, daar is verskeie goeders wat help daarmee, maar dit is die beam angle, en dit is baie belangrijk om te kyk, as jy downlighters vervang, om ja, te kyk wat is die beam angle. Gewone downlighters in mense huis is tussen 38 en 60 grade. Ja. Hierdie een byvoorbeeld is 40 grade. Oké. Okay. En wat ook help met dit is, jy sal sien, uit 'n klein prismatic diffuser, wat ook ja, help om die lig sagter te maak en te versprei. Laat hy nie die definitieve kol op die vloer gooi nie. Oké. Okay. Nou, eben ons nou paar oulike nuwe goedjies in, soos die LED strip liggietjies en hierdie nie vir die LED ligte. Ja, halogeen lig wat goedkoper sal wees. So kom ons gaan vervang gou-gou daai paartjies daar binne. En dan sien ons vir julle weer volgende week. Dankie Ewen. Die seisoen se pryse is beter en groter as ooit tevore.